Die man homself is by ons vanoggend en mag ek net sê die musiek in die agtergrond het hy gekies. En moeder. Hi, it's Bunny M for you. Op die show volgende, het is altijd lekker om te sien, Jonathan van Radio Rapsissie. Hallo. Lekker boys. Hallo. Ach, is my favorite groepie, my favorite radiostasies en mense. Dank je man. Ek toch die drive span is jou favorite groepie, jy gaan op een cruise saam met hulle. Ja maar, dis juist hoekom. Ek wil nou bykie my horizons broaden. Kijk, ons gaan mekaar ordentlik vandaan, maar vir nou vind ek julle. Kom maar hier bykie. Wat sê julle op een cruise? Ek was op een paar, soos ek sê, op een vlot in die val. Een paar keer wat ek kan onthou. Maar daar is een ander, daar is die vast, het spring jy uit en jy stoot jouself aan. Ek het so'n idee, hier is bykie anders. Dis bykie anders. Ja. Alright, nou, jy is een man wat my advies gee. Yes. En ons het gedink, het sal nou nice wees om een bykie van een advies roulette hier te speel met jou. En hopelijk gaan jy vir ons kan advies gee oor een paar goed wat net randomly gaan oppop. Okay. So, ons het die advieswiel hier voor my. Ek gaan net spin en kyk waar ons eindig en dan moet jy vir ons advies gee daar oor. Okay. Okay. Zero neighbors. Hier gaat hy. Raad roulette. Ja. How to clean and cook a dassie. A dassie. What? Okay. The first thing, Rian, you have to, I think you have to determine what type of dassie. Is it a long dassie or a strik dassie? Then the composition of the dassie, is it cotton, is it polyester? I know polyester, jy moet hom bietjie laat hang, hy moet ryp word. As jy hom dan afkry, it's a dassie. A dassie. A dassie man, wat op 'n klip sit. O, soos die kat, maar nie glad nie. Die klipkat. Dis die klipkat. Nee, vir hom moet jy maar, kyk, as jy hom, dit werk maar baie soos 'n bok. Hy het net nie horings vir 'n trofee nie, hy het weer die tandjies. So jy vang hom net onder op die strooitjie, vinnig. Hou maar nie die neus toe, dat hy nie skree nie. En dan, van daar af is het een vinnige ruk en pluk. En daar sê, jy het een lekker lunch en een nice hoed. Kijk, hier kom die volgende een. Ja. Wat het jy dit genoem? Raad roulette, moeder? Raad roulette. Okay, how to go to the bathroom in the bush? Oh, jy sien. Okay, hierdie kan een paar ouwens al meer relate. Kijk, Rian, it's all about balance. Hier moet die ou besef, daar is nie storiekies van broekie op die enkels nie. Hier moet jy gaan soos moeder natuur omwou gehad het, van die naalkie af. En dan moet jy vir jou een of ander structuur kry, en die Kalahari is het nou moeilik, maar een vorm van een boom of een waa of een bakkie haak of een ding, waar jy jouself kan anker, een lekker weie Samoa squat, en dan terugleend. En as alles lekker in conjunctie, moeder natuur sy jou help en die gravitasie sy jou help. En ja, as jy iets hoor storm, maak seker is een van jou dronkpille nie een leeuw nie. Waarmee moet jy vee? Kijk, jy kan of die Jack Russell doen, wat jy hom so op die grasie kap. Ek raai glad nie een stronk aan die daai maak seer. Verder ou graspolliekie, enige ding met dorings moet vermy word. As jy hom lekker laat nat maak met sand, en dan kan hy ook seker laat bykie afdop. So, maar daar is wise. Mik maar vir een rivier of een spruitjie. Okay, that's getting interesting. Wow. Raad roulette is wat ons speel. How to survive if you wake up next to someone and can't remember her name? Okay. Well, Rian, ek is een groot voorstander van fake it till you make it. So speel net saam. As sy opstaan, jy kyk, wel, die twee opties. Eerste is run, and run like you've never run before, of ran. En die tweede is speel saam. Staan op morgen, goed en jy, hoeveel suikertjies? Staan op 10 to 1. As ek een vreemde girl langs my het, het ek geoverachieve, so sy gaan ook nie kan onthou nie. So sy gaan ook vir my sê, morgen, oogies gaan groot wees. En dan voer jy allemaal heel tyd goeikies, voer vaak koekies en chippies en koffie, laat die gesprek so min as moontlik is. As het stil raak, vat jou voor, maak of jou oproep kry. En sê dit vir, dan trek aan, gaan uit en sê vir as hy moet achter haar toetrek as hy loop. Net so. Vinnig. Okay, laaste een. Ek sê, ek dink ons moet nog een paar doen nou. Hier is nog een. Ons doen raad roulette saam met Jonathan van Radio Raps.
Okay, Jonathan, Donald Trump gaan ook benefit met hierdie advies. Okay. How to kiss How to kiss a drooling baby. Well, ek sou sê die obvious antwoord is op die voorkop. Want daar is die minste drool. Maar baie keer, jy weet, jy kry ouers wat in wat aanhou. Sina. Wat jy dan moet doen, is die eerste ding wat jy doen is jy fake siekte. Jy gee harde hoeg, jy sê in jou beste babbela stem. Ek voel nie lekker nie. En dan herpes, as jy sê het herpes, lol, die vrou ruk die baba weg en sy nek stit kort. So, fake siekte en jy hoef nooit die babiekie in jou lewe weer te soen nie. Alright, listen, we gotta do some more of these. It's fantastic. Jonathan is hier. Wisdom. Jonathan is hier van de Radio Raps bij ons volgende 16:07. It's the complimentary breakfast.